Julle, hierdie is sommer net 'n paar boeremaniere wat ek nou op die pad geleer het vir 5 weke en wat ek weer onthou het uit my kinderjare van op die plaas groot word. So om vriendelik te wees in die platteland is ekstra belangrik. Altyd dankie, nee dankie en asseblief. Ook as jy in die dorp ry en iemand groet jy wat jy nie ken nie, groet maar terug. Dit is net deel van die wonderlike gasvryheid van mense in klein dorpies en jy kry nie dit altyd in die stad nie. Ek kan sê uit eie ervaring. Jy mag dalk 'n toet kry as jy nie vinnig genoeg ry nie. Dan, dit was wonderlik op elke plaas waar ons gekom het, is daar altyd vir ons 'n koffie, 'n tee of 'n water aangebied. So gasvryheid is ongelooflik belangrik. En dan grondpad etiket. As jy sien ons mense wat op 'n grondpad loop, ry heel wat stadiger, want hulle mag dalk verstik aan 'n stofstorm of daar kan klein klippies wees wat hulle tref. So jy jaag nooit verby mense op 'n grondpad nie. So laat weet ons wat se wenke ons gemis het en wat se spesiale boeremaniere daar in jou gemeenskap is.